soos ons reeds gesien het, is dit die Here se genade wat vergifnis moontlik maak en wat dan 'n rein hart in die boetvaardige sondaar skep, sodat daardie persoon 'n lewe van geloof lei. Die woord van God gee ook bepaalde voorskrifte vir die lei van 'n godgerigte lewe. Kyk Psalm 119 vers 9 tot 16. Die onderhouding van Godse wet is geensins 'n wettiese navolging van 'n stel reëls nie. Nee, dit gaan oor die hegte band tussen die gelowige en God, 'n lewe wat oorloop van genadegawes en seëninge. Kyk Psalm 119 vers 1 en 2 en Psalm 128. Die lewe van die regverdige is egter nie sonder versoekings nie. Soms bak die sonde mooi broodjies, omdat dit van nature slie en agterbaks is. Kyk Psalm 141 vers 2 tot 4. Met die gevolg dat die regverdige soms voor versoekings soog. Die Here laat toe dat sy kinders op die wyse getoets word, om te toon of hulle daadwerklik getrou aan hom is, al dan nie. As die kinders van die Here op sy voorskrifte en vermaanings agslaan, sal hulle geloof in God gelouter en hulle vertroue in hom versterk word. Wysheid vir 'n vrome lewe verkry 'n mens deur 'n lewe te lei waarin 'n mens se geloof met God voortdurend in kontak met versoeking en uitdagings gebring word. Die gebed wat die Here ons dus wil leer, naamlik om ons daar so te tel dat ons 'n wyse hart mag bekom, weerspieël 'n volgehoue verbintenis tot 'n getroue wandel met God. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 24 Februarie.